Broer, suster, baie baie welkom vanmôre. Ek is bly u is hier vanmôre. Dit is 'n voorreg om saam te kan wees, ons inluisteraars, waar jy ook al ingeskakel is, baie baie welkom. Ons mense daar in die Kaap en Johnny, julle daar in Australië, baie welkom. Ek weet jy sê altyd ek moet seker maak ek groet jou, so ek groet jou daar in Australië, baie baie welkom saam met ons. En julle daar in Kanada, baie welkom. So en elkeen van u hier in Ellisras en waar jy ook al ingeskakel is en u wat hier is, steek net jou hand op en sê dankie Here, ek is hier. Daar sê ek baie baie welkom. Mag die Here u baie ryklik seën. Ons gaan 'n kosbare diens hê, want weet u wat? Die Bybel sê waar twee of drie in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. Ek is so bly u is hier vanmôre. Mag die Here u baie baie ryklik seën. Ek weet daar is soveel van ons mense wat verskoning gemaak het. So jy kan sien ons orkes is ook vanmôre uitgedun, maar ek is so bly u is hier vanmôre. Ons dink spesiaal as Suster Petro, hulle seun Dolf, wat toe ook die stryd teen COVID verloor het in Pretoria. Hy was, hoe lank was hy daar gewees? Seker 3 weke of langer gewees in die hospitaal. Ons dink as Suster Petro hulle wat hulle seun verloor het ook, mag die Here vir hulle ook troos en vertroos en sterk en sterk in hierdie tyd. Vanmôre wil ek net weer vir u sê, ook liewe inluisteraar waar jy ingeskakel is, net Jesus en jy kan op hierdie weg bly. Hou vas aan die Here. Hou vas. Ek kan net vanmôre vir my gemeente sê, my broers en susters sê, weet u wat? Tot hier toe het die Here ons gedra. Tot hier toe het die Here ons bewaar en tot hier toe die Here ons geseën. Mag die Here u baie baie ryklik seën vanmôre. Ontvang die hand van die Here vanmôre. Ek weet vanmôre die Here gaan ons seën vanmôre. Ek is opgewonde en ons bid dan ook dat die hand van die Here oor u uitgestrek wees. As u vanmôre iets spesiaals van die Here wil vra, spesiaal van die Here begeer, waar jy ook al ingeskakel is, miskien sit jy daar, suster, waar jy ingeskakel is, sê, ag Here, gee aandag aan my. Wil ek vanmôre vir jou sê, God will take good care of you. No matter where you are, no matter what your circumstances are, I know, my sister, God will take care of you. He will provide. He will take good care of you. May God bless you. Wherever you are, I know this morning that you're sitting like this and you say, God, help me this morning. I want to tell you, sister, He will help you. He's going to help you. He's going to provide for you. Just be still and know that He is your God. God bless you, my sister. Prys die Here, u wat hier is vanmôre ook, mag die Here u baie ryklik seën. Ek wil vanmôre vir u sê, my broer en suster, God weet net wanneer jy roep na hom. Ek het dit al vorige keer genoem, ek wil dit weer noem. As God omgee, dan gee hy ordentlik om vir jou en my. God will take good care of you. Ek wil vanmôre vir u sê, liewe luisteraar, waar jy ook al ingeskakel is, ek weet vanmôre dat daar 'n God in die hemel wat ag gee op elke hulp geroep na hom. Die Here ken jou omstandighede. Ek het al baie genoem en ek het baie my bediening al genoem. Weet u wat? Daar kom tye wat net die Here jou uit 'n situasie kan help. Nou ek het gesê my se dokter in die gehoor en ek wil vir sê, hy kan my uithelp. Jy kom baie keer by situasies wat net die Here jou deurdra, Dr. Johan. Dr. Johan het een tyd uitgeroep, toe sê iemand wat selfmoord gepleeg het, terwyl ek en hy daar staan, medies kan hy niks doen nie. Ek kan niks doen nie, maar ek kan net vir die familie gebid het, kan jy dit onthou, dokter? Ek wil vir u sê, weet u wat? Terwyl ons daar kom, besef ek net en ek wil vir u sê, liewe inluisteraar, iewers is iemand wat vanmôre sê, Here, ek het op 'n breekpunt gekom. En ek wil vir jou vanmôre sê, selfmoord is nie jou antwoord nie. Selfmoord is nie jou antwoord, die Here is jou antwoord. Maar vir u sê, ek wil net vir jou sê, ek weet nie hoe voel ek vanmôre ernstig om met u te praat nie. Ek wil vanmôre vir u sê, ek weet wat dit is. Ek het een môre gebid en ek het gevoel soos ek vanmôre voel. En ek is besig om te bid en ek bid lekker. En ek voel ek moet iemand bel. Jy het al genoem vir u wat ek gehoor het, al hoor ek weer. En ek voel ek moet iemand bel, maar ek besef net ek bid so lekker. En ek lui die persoon en hy antwoord nie en die foon lui. En dit is asof 'n stem vir my sê, jy het nou jou kontak met die Here gebreek. In die volgende oomblik antwoord hy. Miskien luister hy dalk in iewerster, baie jare gelede. En daar in die oomblik antwoord hy die foon. Hallo. En ek weet nie wat om te sê nie. Ek besef, ek het nou net voor neersit. En ek besef, ek weet nie wat om te sê nie. En ek sê, my broer, die Here sê hy is baie lief vir jou. Wat jy wil doen, moet nie doen nie. Hy gaan jou deurdra deur jou omstandighede. Hy sê, "Pastoor, as jy 10 sekondes later gebel het, ek sit met die pistool teen my kop en ek wou net die sneller trek." Hy sê, toe sê die een stem, "By trek die sneller, is alles verby." Die ander stem sê, "Antwoord die foon." Ek wil vir jou sê, my broer en suster, hy het nog so gesit te stop al by sy huis. Vandag wil ek vir jou sê, miskien sit jy ook en sê, "Die lewe het vir my te veel geword." Miskien sit jy ook vanmôre en waar jy ook al inluister en sê, "Here, net U kan my help." En ek wil vanmôre vir jou, net die Here gaan jou help. Amen. Ek glo dit because Jesus said it and I believe it and that settles it. God's going to help you and me this morning. Kom ons staan met ons saam. Hemelse Vader, Here, U wat gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde is. Here, U wat nog nooit laat vaar in die werke van U hande nie. Here, U wat hoor, U wat antwoord, U wat voorsien, U wat onderneem. Here, vanmôre wil ons intree by die troon van genade. Ek wil bid, Here, dat U nou by elke huis sal stil staan, by elke hart sal stil staan. Here, U ken elke omstandigheid, U ken elke situasie, U ken elke moedeloose, U ken elke een wat gevoel het, Here, ek kan of sy kan nie meer nie, maar vanmôre wil ek sê, tel hulle op vanmôre, want U het het gesê, "O, tel my op en maak my heel." Here, vir elke inluisteraar waar hy of sy ingeskakel is vanmôre, wil ek bid dat die Gees van die Here, Here, vaardig sal word. Here, ek wil bid dat U ook hulle sal optel uit die omstandighede, uit die situasie. God, you will take good care of them. I pray, Lord, that you provide for them, that you open doors for them. Here, dat die deure sal oopmaak soos net U dit alleen kan doen. Dankie dat ons vanmôre kan sê die Here is ons krag en die Here is ons psalm. Geloof sy die naam van die Here en ons gee aan U al die eer, al die lof en dank van ons harte om Jesus wille. Word verheerlik vanmôre met danksegging. Amen. Kom ons staan en sing ons heerlik saam. Prys die Here. Thank you. Ons kleinkind van ons weggeruk. Gerda het hom aangery na die kerk toe, toe sy 4 jaar oud, om Sondagskool te wees. As hy op naam by ons gekom het, agter op die bank, dan klap hy sy hande en hy sing saam met ons. Dis die kind wat ons groot gemaak het vir 7 jaar. Toe word hy weggevat. Hy was nooit uit ons gedagtes nie. Paar briefies is hier gesalf met sy naam op. Donderdagmôre toe gee God kus. Weet jy hoe? Hy lê in hierdie hospitaal met pype deur sy liggaam. Maar ek dank God vir sy liefde. Amen. Vir my en vir julle. Hy maak nie onderskeid nie. Here Jesus. En daai kind kon ons antwoord. Dankie, oupa. Dankie, ouma. Daarom sing ons hierdie lied vanmôre om vir die Here te sê: Halleluja. Dankie dat hy omgee vir elke een van ons. Ons moet net hom kans gee om sy ding op sy manier te doen en wanneer hy wil, nie wanneer ons wil. Want ek weet, hy kind is 14 jaar en 2 maande en hy is reg om by die voete van die Here te kom. Want in die begin was dit daar. So hy weet van dit. En ek dank die Here daarvoor. En dit alles gaan oor liefde. Ja. Prys die Here. Jesus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons eer sy naam, kom ons eer sy naam. Song. die Here sê, hy is nog in beheer van elke situasie. Hy is nog in beheer van jou omstandighede. Ek bly Elton, hulle is terug. Hulle moes twee keer agter mekaar Kaap toe ry. Binne 2 weke weer 'n keer Kaap toe ry. Afsterwe van 'n familielid. Elton, ons is bly julle is terug, my broer. Veilig terug. Maar ek wil vanmôre vir elkeen hier sê, God is nog in beheer van jou en my lewe. Ons gaan deur moeilike situasies, moeilike omstandighede. Maar ons bid vir mekaar. Bid vir Andrew ook. Andrew is besig met 'n opname in Pretoria vir 'n CD. Bid dat die Here hulle ook daar seën en vir hom seën daar. Sy hartsbegeerte gewees dat die Here ook hom daar sal seën. Dink aan Vlooi hulle vanmôre. Kinders wat nie gesond is nie, dink ook aan hulle vanmôre. Dink aan Petro vanmôre wat met die afsterwe van haar seun deur moeilike tye gaan. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, jy moet bly wees en dankbaar wees teenoor die Here vir elke dag. Wees dankbaar. Weet jy, broer, suster, ek het die laaste tyd soveel mense begrawe, soveel mense mee moes deel, soveel hartseer moes deel. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, God will still take good care of you. Die Here gaan nog steeds na jou kyk. Ek sê weer eens, ek is bly jy is vanmôre hier. Bly jy is ingeskakel vanmôre. Mag die Here u baie baie ryklik seën vanmôre. Ons sal na afloop van ons van die lig af is, ons die afkondigings van die week vir ons doen. Maar ek is bly u is hier vanoggend. Die Here seën u, ook u liewe inluisteraar waar u ingeskakel is. Ek wil vanmôre vir u sê, ek het vanmôre vir jou iets baie spesiaals wat ek weet vanmôre wat ons almal nodig het. In die tyd waarin ons lewe, die tyd waarin ons beweeg, ek wil vir u sê, ek het nie antwoorde vir alles nie. Maar een ding weet ek, hou ons trou, Here. Hou ons vas, Here. Want hoor nou mooi, pastoor Attie vanmôre vir jou sê, net Jesus en jy kan op hierdie weg bly. Net die Here gaan jou deurdra. Baie male, ek het eendag iemand wat baie baie geld gehad, baie ryk man. Maar weet jy wat? Toe hy baie siek is en baie siek en dan meer kan nie, sal alles vir jou gee net om my gesondheid terug te kry. Gesondheid koop jy nie met geld, rand en sent of rand en dollars nie. Genade van die Here. Daar sê, kom ons gaan in op ons skerm daarso. Ek wil vanmôre vir 'n paar oomblikke met u praat, my broer en suster, oor die hand van die Here, die koning van die eeue. Ek wil vanmôre vir jou sê, net sy hand kan jou deurdra in hierdie situasie. Vir die persoon wat ek net nou gesê het wat ingeskakel is, ek wil vir jou sê, liewe suster, net waar jy ingeskakel is, wil ek vanmôre vir jou sê, Jesus dra jou deur. Hy gaan jou en my deurdra. As u vanmôre sê, Here, u moet my deurdra. Ek vra u om my te help. Steek net so saam met jou hand op. Here, u ken elke hart, u ken elke hand vanmôre. Ek wil nou bid, Here, dat u by elke huis sal stil staan, by elke hart sal stil staan. Ek wil nou bid dat u sal voorsien, dat u sal onderneem. Here, hierdie kosbare, geseënde, ewige, onfeilbare woord, dat het geseënd gepredik sal word aan geseënde harte. Here, ons weet u maak nog heel, u breek nog bande, gebroke harte heel u nog. Here, krankes genees u nog, moedeloses versterk u nog en Here, u voorsien nog na die rykdom van u genade en ons eer en dank u daarvoor om Jesus wille. Amen. Prys die Here, my broer en suster, die koning van die eeue. In 1 Timoteus, luister nou mooi. 1 Timoteus 1 vers 15. Hoor mooi wat sê hy. Dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het, hoor nou mooi, om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Hou net daar. Hoor nou mooi. Dit is 'n betroubare woord. En hierdie woord wat sê bid en vir jou sal gegee word, soek en jy sal vind, klop en vir jou sal oopmaak, dis nog steeds 'n betroubare woord, dit werk nog. Dis nog waar. As jy nog bid, ontvang jy nog. As jy nog soek, vind jy nog. Ek sê dis 'n betroubare woord om werk in ten volle aangeneem te word. Dat Christus Jesus nog hoor, hy antwoord nog, hy voorsien nog. Ek wil vanmôre vir jou sê, liewe broer en suster hier, liewe inluisteraar, ek sê vanmôre, hy tel nog op, hy heel nog, hy genees nog, hy voorsien nog, hy breek nog bande. Halleluja. Prys die Here, daar kom die mikrofoon sommer reg weer. Halleluja, die mikrofoon het net so opgewonde soos geraak soos ek. Ek wil vir julle sê, ek is opgewonde oor die reddende genade van die Here. Ek is opgewonde oor dit wat die Here vir jou en my kan doen. Dit is 'n betroubare woord en ek wil vanmôre vir jou sê, hy is hier om jou te seën. Hy is hier om vir jou te voorsien. Vanmôre wil ek vir jou sê, vir jou familie, jou gesin, jou kinders. Ek wil vanmôre vir jou sê, dis 'n betroubare woord vanmôre en ek het 'n boodskap vir iemand in hierdie plek of wat inluister vanmôre. Ek wil vanmôre sê, dis jou môre, dis jou geleentheid, jou besigheid, jou wat ook al. Dr. Johan se by jou praktyk ook. Ek wil vanmôre vir julle sê, dis 'n omdraai môre. Want die Heer het my gesê, gaan sê vir die volk, dis 'n betroubare woord, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopmaak. Gaan sê vir my volk, dis 'n betroubare woord om te bid, dis 'n betroubare woord om te vra, dis 'n betroubare woord om te glo. Ek wil vanmôre sê, Jesus en jy gaan die beste van die res van jou lewe maak. Amen. Hy genees nog, hy verlos nog, hy breek nog bande. Ek wil vanmôre sê, liewe broer, jy wat inluister. Daar waar jy gesê het, ek weet nie wat gaan ons maak hierdie maand nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy is nog steeds in die wonderwerke besig. Ek is opgewonde. Luister wat sê die volgende versie, die 16de versie. Maar daarom is aan my barmhartigheid bewys dat Jesus Christus in my as die vernaamste al sy lankmoedigheid sou betoon. Mensdom. Ek wil vir julle sê, die Here moes daar aan my al baie lankmoedig gewees het. Oom Johan, as ek na myself kyk, het ek my al lankal 'n eerligte kaartjie gegee, ek weet nie waar jy is. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, hy is lankmoedig met jou. Amen. Suster, miskien vra jy, die Here, gee hierdie man vir my tog lankmoedigheid. As U hom nie help nie, help ek hom. Nou ek wil vir jou sê, hy antwoord nog, prys die Here. Lankmoedig sou betoon om 'n voorbeeld te wees vir die wat in hom glo tot die ewige lewe. Ek sê ons glo, want ons weet hy hoor en antwoord, prys die Here. Mense, luister, op die regte tyd kom hierdie mikrofoon. Op die regte tyd sal u hoor. Op die regte tyd. Ek wil vanmôre vir julle sê, ek weet hy gaan vanmôre vir jou en my iets besonders doen. Ek weet dit vanmôre, jou situasie, jou omstandighede. Ek wil sê jou droefheid gaan in blydskap verander. Jou trane gaan in gelag verander. Ek sê jou omstandighede, jou huislike omstandighede, jou familieomstandighede. Ek sê hy is in beheer. Halleluja. Kan ons sê vir Jesus sê halleluja. Omdat hy leef, sien ek kans vanmôre. Nou ek moet probeer kalm bly. Maar daai dokter het al gesê ek moet kalm bly. Of wat sê ek, dokter Johan? Moet ek kalm bly? Hy skud sy kop. Halleluja. Maar ek is opgewonde. Ek wil vanmôre sê, hy sê moenie bekommerd wees nie. Hy sal my help. En ek wil vir julle sê, as ek huis toe gaan, ek het al baie gesê, ek sê dit weer van die kans af. As ek hier omkap en ek die as my blaas, bewaar die een wat my probeer regbid. Julle moet sê, pastoor, veilige reis, sê goed in die hemel. Weet jy wat? Dit moet seker 'n wonderlike gevoel wees om terwyl jy preek, terwyl jy die heerlikheid van die Here ervaar, en daar gaan jy huis toe. Jo, ek dink dit moet kosbaar wees. Liewe inluisteraar, ek is nie van plan nou te gaan nie, ek noem dit maar net vir julle. Al wou ek ook, ek moet eers vir hierdie boodskap aflewer. Hoor mooi. Hy sê, lankmoedigheid sou betoon om 'n voorbeeld te wees vir die wat in hom glo. Hoor nou mooi, tot die ewige lewe. Ek het vanmôre vir jou 'n boodskap, liewe broer, liewe suster, liewe inluisteraar, totdat hy kom. Don't give up. Somebody, you are on the brink of a miracle. My sussie, jy's op die voorraad van 'n deurbraak. Ek wil vanmôre vir jou sê, vir iemand wat inluister, vir jou wat hier sit vanmôre, jy's op die punt van 'n magtige goddelike deurbraak. Moenie nou twyfel wat God kan doen nie. Wat hy doen vir ander, kan hy doen vir jou. Ja. Amen. Wanneer dit vir jou onmoontlik lyk, is dit by hom moontlik. Want ek het 'n boodskap vir iemand in hierdie plek. Hy is in beheer van jou situasie en wil vir jou vanmôre sê, hoor nou mooi, ek gee om vir jou. Volgende versie, dankie my suster. Hoor wat sê die volgende versie. 17de versie. En hier is kosbaar. Hy sê aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleen wyse God, kom toe die eer en heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Halleluja. Ek sê, hy vat oor vanmôre. Hy neem jou situasie oor. Hy neem jou omstandighede oor. Hy neem jou droefheid oor. Hy neem jou blydskap oor. Ek sê, hy gaan vanmôre voorsien na die rykdom van sy genade. Hy spesialiseer in die onmoontlike. Ek het vir jou 'n boodskap vanmôre. Hy gee om vir jou vanmôre. Hy staan by jou stil vanmôre. Hy sê, "Be still and know that I am your God." Amen. Be still and know that I am your God. Die 17de versie is my so mooi. Aan die koning van die eeue. Dis die een wat vir jou en my omgee. Koning van my lewe, koning van my hart. Die volgende versie. Hoor nou mooi. Hierdie boodskap vertrou ek aan jou toe. Jy, dis mooi. Timoteus. Hoor mooi. Ooreenkomstig die profesie wat vroeër aangaande jou uitgespreek is, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry. Ek het 'n boodskap vir jou. Stry die goeie stryd. Jy's op die vooraand van 'n deurbraak. Jy's op die vooraand van 'n onderneming. Jy's op die vooraand van voorsiening. Ek sê vanmôre, jy's op die regte plek. Jy's reg ingeskakel vanmôre, want ek het vir jou 'n boodskap. Jy's op die punte om te ontvang uit die hand van die Here. Halleluja. Luister, op sekere plekke dan kom hierdie mikrofoon reg deur om te beklemtoon. Halleluja. Ek weet nie hoekom dit gebeur nie. Liewe inluisteraar, ek weet nie, maar dit beklemtoon dit net. Sien, dit help my net om baie keer kalm te raak. Maar ek is opgewonde. Ek wil vanmôre vir iemand sê, this is the day that the Lord has made. Halleluja. Oh, ek voel die kragtige hand van die Here is besig om te beweeg. Ek sê, all over the world the Spirit is moving down deep in my heart, as the prophet said it would be. I believe it because Jesus said it. I believe it and that settles it. Jou liggaamssituasie, jou omstandighede vanmôre. Jy het gesê, "Here, U kan my help." Gaan maak, gaan verder in daai versie. Hoor wat sê hy. Timoteus, ooreenkomstig die profesie wat vroeër aangaande jou uitgespreek is, sodat jy, hoor nou mooi, en dis my so mooi, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry. 19de vers, ons laaste vers wat ek lees. En aan die geloof en 'n goeie gewete vashou. Sommige het dit van hulle weggestoot en aan die geloof skipbreuk gelei. My broer en my suster, ek sê vanmôre vir jou, moenie nou opgee nie. Hoor net mooi. Ek wil net daarby aansluit, want voor ek vergeet, hierdie ou teksie vir u bring in Jesaja 25 vers 4. Vertrou op die Here vir ewig, want in die Here is 'n ewige rots. Ek het vir jou 'n boodskap vanmôre. Vertrou op die Here. Pastoor Attie, jy ken nie ons situasie nie. Jy ken nie my familie situasie nie. Jy ken nie ons gesondheidssituasie nie. Jy ken nie ons kinders situasie nie. Jy ken nie ons familie situasie nie. Ek het reeds vir jou 'n boodskap. Die koning van die eeue, die onverderflike, ewige, onsienlike, alwyse God wat vanmôre vir jou sê, weet net vanmôre, ek is hier om jou op te tel vanmôre. Ek is hier vanmôre om vir jou te gee die begeerte van jou hart. Ek ken jou storm, ek ken jou situasie, ek ken jou probleme. Vanmôre wil ek jou sê, ek is groter as jou probleme, sê die Here. Hoor mooi terwyl die musiekdepartement regmaak, hoor mooi. Ek het vir jou 'n boodskap vanmôre. Vertrou op die Here. Want in die Here is 'n ewige rots. Die koning van die eeue, die onverderflike, alleenwyse God. Vanmôre wil ek vir jou sê, Jesus gaan nie verby by jou, by my. As jy vanmôre 'n spesiale versoek het en sê, "Here, ek voel vanmôre, Here, staan by my stil vanmôre. Tel my op vanmôre. Here, ek gaan in omstandighede." Wil ek hê vanmôre sluit saam met my jou oë. Elke broer, elke suster. Liewe inluisteraar, waar jy ingeskakel is, vanmôre is dit jou môre. Hy tel jou op vanmôre. Waar u ook al ingeskakel is, u wat vanmôre hier sit. Ek wil vanmôre sê, hy is hier om jou op te tel. Hy is hier om vir jou deur te dra. Hy is hier vanmôre om vir jou krag te gee. Ek sê vir jou, Jesus is jou antwoord vanmôre. Jesus is jou redder, jou geneesheer, jou voorsiener. Wat is jou behoefte vanmôre? Ek wil vanmôre vir jou, God will take good care of you. Ek glo dit because Jesus said it and I believe it and that settles it. He will take good care of you. Hy gaan omgee vir jou. Hier sit mense vanmôre. Die mense ingeskakel vanmôre wat gesê het, ons is op die breekpunt, ons kan nie meer nie. Vanmôre wil ek vir jou sê, Jesus gaan nie by jou en by my verby om vir jou te sê ek tel jou op vanmôre. As jy vanmôre sê, Here, ek het nodig dat U my optel. Ek het nodig dat U voorsien. Here, ek is vanmôre hier met 'n verwagting. Ek is hier vanmôre om te sê, my Here, my God, ek het U so nodig. Here, ons het U nodig. Here, ons omstandighede, ons situasie is vanmôre nie maklik nie. Maar vanmôre wil ek sê, Here, U is hier om te voorsien. U is hier om te onderneem. Here, ek wil vanmôre hierdie mense hy opdra vanmôre. Ek wil vanmôre vir elke inluisteraar opdra aan U. Here, U ken vanmôre elke storm. U ken vanmôre elke behoefte. U ken vanmôre elke huisgesin. Here, ek wil bid in huisgesinne dat daar kalmte en vrede sal kom vanmôre. Here, dat man en vroue vanmôre kalmte en rustigheid sal kry in hulle huise, in hulle huwelike, in hulle verhouding met hulle kinders, Here. Ek wil bid vir ons jong mensies vanmôre. Here, wil spesiaal vir die jong mense opdra aan U. Ek wil bid, staan by hulle stil vanmôre. Here, dankie dat ons weet, Here, U gaan hier verby om op te tel, sê my seun, my dogter, ek tel jou op. Here, ek weet vanmôre U gee ag vanmôre. Ek wil vir ons jong mensies vanmôre spesiaal sê, jong mense, Jesus tel jou op vanmôre. Jesus staan by jou stil vanmôre. Miskien het jy gedink ek is jonk, maar vanmôre wil ek vir jou sê jy is op die regte plek vanmôre om te hoor Jesus tel jou op vanmôre. Ek wil u vra, wil jy nie saam met my op die voete staan? Liewe inluisteraar, wil jy nie saam met my sit op die skerm wees vanmôre? Ek vra jou saam met my te sit vanmôre. En sê, Here, dankie, U gaan nou nie by my verby om my op te tel, om my te versterk, om my te vertroos of my te onderneem. Wat is jou behoefte vanmôre? Wat is jou begeerte vanmôre? Ek wil vanmôre sê ek tel jou op vanmôre. Hy maak jou heel vanmôre. Vertrou hom vanmôre saam met my. Prys sy lieflike naam. Sing dit saam met my. My dag met die Here vanmôre. Ek wil vanmôre sê, jong mensie, vir my kinders, miskien luister julle in vanmôre, wil ek sê, Jesus tel nog op en hy verander omstandighede. Luister nou mooi. Ek wil vanmôre vra, kan my jong mense vir my net in die ry staan? Ons gaan nie op die skerm nie. Stel jong mense my net so in die sypaadjies kom staan. Ek was spesiaal net my hand so oor julle kom uitsteek. Al ons jong mensies, asseblief, asseblief al ons jong mense. So net so in die paadjies. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie, musiek bly speel. Al my jong mensies, daar sê baie dankie. Kom staan net my bietjie nader. Net so bietjie nader, daar sê daar tot ons by die voorkant kan kom sien. Daar sê. Daar sê hier die kameras op die skerm daarso, asseblief, hou dit daar. Ek wil vir ons jong mense vanmôre sê. Liewe in my straat. Ek wil vanmôre vir sê dat ek nie nou my masker op het nie, gaan ek nie nader aan hulle kom nie. Maar ek wil vanmôre vir hulle sê waar hulle staan. Vir jou wat ingeskakel is. Ek weet nie hoekom ek vanmôre moet sê nie. Jy staan dalk by 'n sterfbed vanmôre. Dokter het gesê hulle kan niks doen nie. Maar vanmôre wil ek vir jou sê hy gee troos en vertroosting. Ek word dit vanmôre. Ek voel vanmôre bes al ons jong mense, is daar nog van die jong mensies, ek vra al ons jong mense moet asseblief my vanmôre wil ek 'n spesiale soek, 'n spesiale gebed doen vir ons jong mense. Liewe inluisteraar waar jy ingeskakel is. As jou kinders naby jou is, roep hulle. Bring hulle tot by die kamera vanmôre. Bring hulle tot waar jy is vanmôre. Elke jong mensie vanmôre. Ek wil vra vanmôre, as jy 'n kind het, gaan jy die Here vertrou vanmôre? Baie dankie, jou maatjie daar agter. Ou, prys die Here. Ek wonder, ja, kom bring jou maatjie net 'n bietjie voor te gee sommer daar so, daar sê baie dankie. Baie dankie. Ek dink ek voel daar's nog iemand. Is daar nog 'n kind? Daar's hy. Daar's hy. Wil julle daar's nog 'n ou babatjie ook. Prys die Here. My broers en susters, ek trek nie hierdie diens môre uit nie. Ek wil vanmôre sê ek weet wat ek by die Here hoor. Ek wil vanmôre vir hierdie ouers sê. Hoor mooi vanmôre. Hierdie môre gaan vir jou baie beteken. Daar's nog 'n meisie, kom voor tussen. Daar kom nog 'n kind. Daar's hy. Staan so in die gange. Daar sê, daar sê. Daar sê. Ek het so sê weer sê ek het onder 'n masker op, so ek gaan nie naby julle kom nie. Maar ek gaan vir julle bid vanmôre. Ek voel vanmôre om te sê, hoor vanmôre, die Here gee ag op julle jong mense vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, meisietjie, hoor vanmôre, jy is kosbaar vir die Here. Hallo julle, ek sit seker vir jou vas, wil ek vanmôre vir jou sê, jy is kosbaar vir die Here. My seun, net jou hand op jou sussie daar voor jou. Ja. Amen. Prys sy lieflike naam. As julle gesinnetjie, familietjie is, raak mekaar net aan. Familietjies, dis reg. Daai ou pragtige ou babatjie. Weet jy hoe oud is die babatjie? Maand of hoe oud is jou babatjie nie? 10 dae. 10 dae. 10 dae. Daai babatjie is 10 dae. Maar in die huis van die Here om vanmôre te hoor. Die Here gaan seën. Ek vra vanmôre my broer, suster, verdra my oomblik. Maar ek weet vanmôre, ek het by die Here gehoor om vanmôre te sê, God gaan vanmôre ag gee op hierdie kinders vanmôre. Amen. Ouers, miskien is ek eendag nie daar nie, dan onthou jy vanmôre dat die Here ag gegee het op hierdie kinders vanmôre. My seun, ek weet vanmôre, jou môre vanmôre, julle môre vanmôre. Hoor mooi. Julle môre vanmôre. Ek weet, liewe inluisteraar, liewe kind waar jy ingeskakel is, liewe mamma, pappa, vat jou kind, bring hom na die kamera toe en sê vanmôre, my kind, vanmôre gaan ons uit die hand van die Here ontvang. O, oom Giel, ek glo vanmôre hier 'n goddelike antwoord vanmôre. Ou Fergie, ons kinders vanmôre, Lusiakie, ons kinders vanmôre, wil ek vir u sê, jou kinders, my kinders, as jou kinders nie hier is vanmôre, steek jou hand so gou saam met my op. Here, U wat elke vader, moeder se hart ken vanmôre. Ek wil nou bid, Here, dat U nou sal ingryp vir hulle kinders, waar hulle ook al mag wees. Here, dat U daar sal stil staan nou by ons kinders vanmôre, dat U bande breek, kettinge verbreek, voorsien en onderneem. Here, nou wil ek intree vir hierdie jong mensies hier. Ek wil vanmôre bid dat die kragtige hand van die Here, Here, oor hulle sal wees in hierdie deurmekaar wêrelde, in hierdie deurmekaar omstandighede. Wil ek nou bid, Here, breek elke band, verbreek elke. Ketting. Ek pleit hierdie jong mense onder die kosbare bloed en onder die beskermende en onder die seënende hand van die Here. Here, terwyl hierdie jong mense hier staan vanmôre, wil ek 'n besondere seën oor hulle afbid. Vader, ons vra dit in die naam van Jesus dat U nou sal voorsien, dat U nou sal onderneem en, Here, elkeen van hierdie kinders môre sal vashou aan die genade hande en, Here, eendag sal uitroep en sê, hierdie môre was 'n rooi letter môre in ons lewe. Dat die liefde van die Here, dat die seën van die Here oor ons is. Ek pleit onder die kosbare bloed, Here, behoed, bewaar hulle onder die beskermende hand en dat die liefde seën van die hand van die Here nou oor hulle uitgestrek wees. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Ons jong mense, steek net jou hand uit, sê, Here, ek ontvang uit U hand uit. Dankie, Jesus, dankie, Here. Prys sy lieflike naam. Baie dankie. Baie dankie. Julle sit lekker. Kom ons neem net, ons sit lekker gou. Prys sy lieflike naam. Net voor ons daai ou koortjie gaan sing. As jou kind naby jou is, as jou kind naby jou is, sê net, dankie, Here, vir môre vir my kind. Halleluja. Linda, sit die Johan by kinders langs jou. Dankie, Here. Dankie, Here, daarso, daar sê dankie, my suster daarso. My moeder, jy kind agter my sit daar in die moederskamer wat my hoor, asseblief. As jou kind nou naby jou is, raak hom net van sê, dankie, Here, vir môre. Prys sy lieflike naam. Net voor ons daai ou koortjie gaan sing. Ek voel om vanmôre vir u te sê, ons het 5 minute. Wil ek vanmôre vir jou sê, something good is going to happen to you. Because Jesus said, "I believe you." And that's it. I believe you with all my heart. Ek glo dit met my hele hart. Ons Engelse inluisteraars môre, I believe it. I believe something special is going to happen to you. Just believe it. Just trust God for something good. I said it because I believe Him. And I know that God will take good care of you and your family, wherever you may be, whatever your situation may be. God will take good care of you. Be blessed in Jesus' name. Ons glo dit vanmôre. Die Here seën. O Lord. Karabo Shepa. Sluit net die oë vir 'n oomblik. Ek gaan nie diens uitdruk. Ek sê ek het 5 minute. Sluit net die oë saam met my vir 'n oomblik. En sê, Here, ek en my gesin, ek en my familie, al is my kinders nie hier nie, vat vanmôre uit die hand van die Here. Here, my kind, my seun, my dogter vanmôre. Here, vanmôre, U weet wat hy of sy nou deurgaan. Here, ek dank U vanmôre vir elke kind. Maar nou wil ek bid, Here, vir hierdie ouers vanmôre hier. Here, elke ouer wat inluister vanmôre, dat U ook by ons ouers sal stil staan. En Here, ons weet, Jesus breek al die bande en hy maak vry. Jou koortjie het gesê, "Just another touch from the Lord." Ek glo dit vanmôre. Het jy 'n aanraking van die Here nodig? Kan jy saam met my staan? Dan gaan ons hierdie ou koortjie sing, liewe inluisteraar, spesiaal vir jou ook môre wat ingeskakel. Kom ons staan, dan sing jy saam met my hierdie pragtige ou koortjie. Dis wat ek en jy nodig het in hierdie moeilike tyd en rowwe tyd. Luister mooi wat sê die woorde. Just another touch from All the times that you and I may go through. Oh, wat vanmôre weet wat elke persoon deurgaan, wat elke huis deurgaan. Here, ons het vanmôre weer aanraking nodig uit U hand uit. Here, ek wil bid vir André, waar hy ook al mag ingeskakel is, Here, wil ek ook bid vir hom. Here, dat U ook by hom, sy gesin, sy familie sal stil staan. So wil ek bid vir elke broer en suster hier, Here, vir ons gesinne, vir ons families vanmôre, dat hierdie môre vanmôre 'n môre sal wees wat ons kan sê hy het ons opgetel, hy het ons versterk, hy het vir ons voorsien, hy het vir ons onderneem. Here, 'n nuwe aanraking in elke huisgesin, elke familie, dat die liefde van die Here, dat die seën van die Here oor elke huis uitgestrek sal wees. Dankie dat ons vanmôre kan sê, Here, dit was 'n omgee môre. Dit was 'n môre wat U omgegee het, 'n môre wat U uitgestrek het na ons. My gebed vanmôre is, Here, elke broer en suster hier, elke huisgesin, elke familie, elke inluisteraar vanmôre, hier sal uitgaan en sal inluister en sal sê, vanmôre het die Here by ons as gesin en as familie gestil gestaan en laat U naam verheerlik word. Ons bid dit in Jesus naam. Dat die liefde van die Here, dat die seën van die Here met elke huis en elke familie sal wees totdat Jesus kom. Amen. Baie dankie nie. Die sitplekke net voor ons afgaan van die lig af. Baie dankie. Ek wil graag vir ons mense, ek wil hê jy moet mooi kyk net vir laas na die skerm. Daai dankie, François, op die skerm. Onthou net, hy is die koning van jou en my lewe. Hy voorsien, hy onderneem. Ek wil vanmôre vir u sê baie baie dankie dat u ingeskakel was. Baie dankie dat u is. Baie dankie ook, wil ek spesiaal vir ons inluisteraars. Daar's mense wat gevra het, ook mense wat wil by ons wil stil staan, ons wil help. Baie baie dankie. Ons gaan almal deur 'n moeilike tyd. Ons sê baie dankie as u by ons wil inskakel. Daar op die skerm is ons bankbesonderhede. Baie baie dankie. Ek weet mense het al gevra, pastoor, ons wil graag by julle gemeente betrokke raak. Daar's ons e-posadres, ppk@atlantic.net. Ons e-posadres, daar's ons Absa rekening, dis die kerk se rekening, my selnommer daarbo. So u is baie welkom by, ek gaan so 'n oombliekie daar staan sodat u dit kan afskryf waar u ook al mag ingeskakel is. Baie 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 dankie. Die Here seën u. As jy ons nodig het enige tyd, ons wil daar wees vir u. Ons gee om vir u. Mag die Here u baie baie ryklik seën. Baie dankie. Ons gaan afgaan van die lig af. Baie dankie. Mag die liefde van die Here, mag die seën van die Here met u wees, u en die gesin, u en die familie. As jy ons nodig het, skakel ons. Mag die vrede van die Here met u sy en bly. Baie dankie dat u ingeskakel is. Amen.